Keuses, keuses, keuses. By Woodteckie het ons 'n passie vir hout en baie keuses. Ek is Carla en dis tyd vir 'n Woodteckie sessie. Vandag raak ons 'n bietjie tegnies. Susan, bril. Wat se tyd is dit? Kreatiwiteit. Een van ons gunsteling produkte hier by Woodteckie en ook een van ons topverkopers is ons naamborde. Kyk, byvoorbeeld, hier is Mia Ney se bordjie en sy het 'n pink kamer met hasies. Ons hou daarvan om vir jou 'n keuse te gee van die agtergrondhout, iets wat by jou kamer gaan pas. Kom ons raak techie met die wood. Die eerste hout wat ek vir julle wys is white oak. White oak is 'n pragtige hout wat kom van die eikeboom af natuurlik. Hy het 'n baie mooi tekstuur, 'n bietjie van 'n geelerige, witterige ondertoon en hy werk baie goed vir borde met 'n see-tema. Volgende op die lys, cherrywood, of as jy nou puristies wil wees, kersiehout. So cherrywood kom van die Amerikaanse swart kersieboom. Dis vir ons 'n verskriklik mooi hout omdat hy so neutrale kleur het. Hy lyk nogal so 'n bietjie soos cappuccino. En ons hou ook van die swart vlekkies wat binne in die hout is. Hy werk nogal goed vir die boho look. Volgende op die lys, eucalyptus. Dit staan ook natuurlik bekend as bloekom en in Suid-Afrika noem ons dit commercial plywood. My vriendin Maritjie sit net penny gums in haar huis. Sy sê ander blomme lyk common. So Maritjie, penny gums kom van hierdie boom af. Sit net 'n daisy in jou huis of iets, of dalk 'n vir altyd blommetjie. Nou vir die popular meisie van ons groepie. Haar naam is Maple. Maple, of in Afrikaans esdoring, kom natuurlik van die esdoringboom of die maple tree af. Ja, so maple syrup in Afrikaans is esdoringstroop. Maple werk baie goed vir klassieke borde. Dink aan swane in 'n dogtertjie se kamer, jy weet, iets wat Maritjie in haar huis sal sit. Nou, vir die dark horse van ons hout. Hierso het ons vir walnut of okkerneut, as jy nou mooi Afrikaans wil wees. Walnut werk baie goed vir familieborde. Hy lyk baie classy. Jy weet, picture dit. Botha, die Van der Merwe gesin. Dit kom natuurlik van die okkerneutboom en ag, hy's 'n ou siel. Laastens, my persoonlike gunsteling, Okumi, snaakse naam, né? So Okumi is 'n pinkerige meisie en glad nie moeilik nie. Dis die hout waarop ons die mooiste kan laser. Soos julle kan sien, hier is ons wildflower bordjie. Die ander hout laser ook mooi, maar hierdie het die beste effek. Would you rather Maritjie se classy maple of Carla se nie moeilike, pragtige Okumi met persoonlikheid? Wat is jou gunsteling? Laat weet ons in die comments. Eat your heart out, Maritjie. Susan, jy stil vandag. Wat se eentjie is jy? Sny dit uit.